wat begin ons? Is magic's a classic en onbeschaamd bad bitch. My sos. Kom ons praat eers oor die metamorfose van Augusta Zietsman tot Sossie. So ek het groot geword as Sossie. Was eers Sossie, ek dink. So toe ek laas pre-primêr gegaan, pre-primary, toe stuur hulle my na Engelse skool toe, en toe ek al aankom, toe ek my hele lewe al Sossie kon al skryf en alles, en toe gaan die juffrou, "The Sossie nonsense needs to end. My name is Augusta." En ek het gegaan, en dit was so moeilik om daai te skryf met al my letters nadat ek Sossie so down gehad het. Maar toe ek stad toe trek, Sossie het gehou regte hoërskool, en toe ek stad toe trek, Joburg, gaan ek cool. Ek is nou Augusta Zietsman. So jy sal nie Sossie per se as 'n persona beskou nie. Nee, ek dink nie so nie. Ek dink ek sou sê Sossie is eintlik 'n meer eerlike weergawe van myself. En dis ek dink Antjie Krog wat gesê het, jy weet, die meer naby aan jou wat jy skryf, die meer universeel. So, en ek kan dit nou 'n bietjie sien met hierdie album, want ek is altyd verbaas as meer mense as ek en my ma daarna luister. So, dit is cool geweest om te sien, ek kan daar is 'n paar mense wat kan relate met hierdie ding wat ek gedink het, okay, net ek hou so ver daarvan, kom ons kyk wat gebeur. Kan jy vir my wat kyk jy van CO.za definisie van oerkoek energy gee? Vir my is dit die ancient female instinct. Jy weet, daai ding wat ek dink ons almal meer gebore word, man en vrou, en wat die wêreld baie probeer uit jou uit te kry. En dit is 'n tipe van 'n, ek noem dit 'n sagte of 'n still confidence, om te gaan, ek gaan doen wat ek baie graag wil doen, ongeag van wat mense van my verwag, of wat die samelewing van my verwag. En ja, ek sê altyd, dis die strength van of kinders grootmaak, of 'n CEO wees, of so baie silent knowing en 'n still strength. So, wat is jou raad vir iemand om hulle interne bad bitch TM status te behaal? Wow. Ek onthou toe ons dit gerekord het ek op 'n tyd vir Peach van Pletsen wat hierdie regtig groot aandeel het in hierdie EP. Toe ons kom by 100% bad bitch, dis ek vir hom ek's party daar soos 'n 7% bad bitch te sê, en dis ek hom hierdie liedjie geskryf het. So dit was vir my, ek kry daai uit die liedjie speel terwyl ek my make-up aansit, en voordat dit daar buite in die wêreld was, het ek dit legit aangesit in my kamer en gaan, yes, let's go, jou bad bitch. Maar ek dink, wat vir my 'n bad bitch is maar net iemand wat unapologetically hulle self is, en okay is daarmee. Okay, Sos, wat speel jy nou vir ons? Hier sit jy in jou wonderkamer, jou schatzkamer. So, dit lip het begin. En dan het ek hulle so ingeprogram, en die rede hoekom die note so naby aan mekaar is ek het nie my keyboard ingeplug op Logic nie, so ek het letterlik op die Logic keyboard gegaan en net die naaste note aan mekaar gekry. En dan word dit 'n demo, so jy sit daai klein bietjie in. Hierdie is die diklip demo. En dan program hom so in, en dan het ek op my iPhone microphone, my iPhone earphones se microphone, net begin sing. En dan kry ek 'n synth. Ja, en dan dis ek het demo gebruik vir dit. Dit is wat hy was. Jy het dit vir Peach ook genoem. Hoe is daardie samewerking? Dit is heerlik. Hy het regtig 'n manier om jou toe te laat speel. Ek dink dit het my daai confidence gegee om die Sossie ding regtig te reclaim. Gaan jy sit my Sossie, en hy's ook net 'n genie in wat hy doen. So dit is baie lekker om met mense te werk wat baie goed is in hulle werk.
Met ou blok en bles. Dit het 'n baie sterk soort van volkom blokom boodskap, maar dan erken jy ook baie eerlik en rou voel ek hierso, dat hier kom die somerson en ek voel dom sonder jou. Ek wil jou weer vashou, nog net een keer vashou. Kan jy asseblief net praat oor die absolute warboel van emosies wat gepaard gaan met 'n gebroke hart? Sure, ek dink Block and Bless is 'n liedjie wat gaan oor hartbreek, maar ook daai absolute jy weet wanneer die skille van jou oë afval en jy sien die werklikheid raak. En daai gebeur in jou, dit is wat jou 20's is. Jy het hierdie idee van wat dinge is en dan sien jy die waarheid raak. Party mense kies dan om klappies op te hou. Nee, ek weet nie. En ander mense wat forceer word om die waarheid te sien, moet hom meer deel en dit is 'n tipe heartbreak. The loss of innocence is 'n tipe heartbreak en ek dink dit is wat Block and Bless vir my is. Dit is hierdie verskriklike loss of innocence, loss of illusions. So, en daai gevoel is 'n gevoel van, volk dit, maar ook, toch, as ek net nog een keer kon vashou, as ek net nog een keer kan. En begin dit met die musiek of met lirieke? Wat het volg hulle op mekaar? Vir my is dit altyd melodie. Ek hoor en jy weet alles lê mos hierso, klaar. En al wat jy is die lucky een wat hom kry vandag. Onlangs 'n great video gekry wat 'n 2-on-1 wat ek in die industrie het vir my gestuur. En dit is Elizabeth Gilbert van Eat, Pray, Love. En dit gaan oor hierdie elusive genius en dit is buite jouself. Dit is definitief kom jy uit jou uit en dit is so great want maybe die dag kan jy dit vang, jy weet, en dan is jy die lucky een. En baie keer is ek in my kar en dan gaan ek come on. So dan gryp ek vinnig my foon, sing net die melodie en dan kom ek huis toe en dan vind ek hom. Meeste van my musiek, my eerste EP was net op die klavier geskryf, jy kan dit hoor. En dan iets soos Block and Bless was net 'n sample op Logic en dan het ek boor dit. En dis hoekom die Sosie EP baie meer elektronies klink ook, want dit begin met die rekening. Block and Bless waar al het jy na aangeval. Nog steeds mens kan sokkie op my chorus. En ek hou daarvan om te speel met Afrikaanse musiek. Wat is Afrikaanse musiek? Wat is hierdie genre? En daai chorus voel vir my as ek nou musikant was wat sokkie musiek gesing het, sou dit min of meer so geklink het. So sokkie sossie. Sokkie, ek love sokkie. Ek love it. Soos ons het Kurt Darren gaan kyk in Desember in Veldrif en ek het definitief 'n klein sokkie ingewerk by sy show. So kom ons kom terug by hierdie, jy weet wanneer jou onskuld rou. Hoe, sal jy die verwerk deur jou kuns, deur te skep? Ek dink dis al hoe ek enigiets verwerk. Ek het nog nie genoeg geld vir therapy nie. En dit is my therapy. Dit is ek dink wat regtig moeilik was met hierdie album is daar was dele van myself wat ek nie van. Ek hou nie van die weergawe van my wat met Block and Bless kon opkom nie. Jy weet dis gehard, dis baie in your face. Fokkie, maar dit is 'n deel van my. Dis nie 'n mooi of sag of maar dis 'n deel, dis 'n nogals 'n donker deel en ek het lank gedink oor daai liedjie en ek was soos, "Joh, ek weet nie of ek hierdie daar buite moet sit nie. Dis 'n ugly part of me." Maar dis al ek kan deel met daai dele van my is een om eerlik te wees oor hulle en dan 2 kry dit uit met kuns. Grondpad, grobbe baard. Nou dat die G-Joel is hierso. Buurvrou het 'n haarsalons, bar chats, drive-thru drankwinkel en ek werk nou werk aan die skool waar ons ontmoet het. En ek sal hier bly. Maar grove baard, definitief. Dit was like a moment hierso. Oeh, was dit? Die pedale. There we go.
ek het hierdie oor en oor gespeel en nie geweet waartoe dit moet gaan nie, maar ek love net 'n semi-takedown, want dit voel soos as jy huil, en dan as jy snik. Dis so dit vir my klink. En ja, toe begin ek van daar af te loop, ek kom net af. Jy sing daarin oor hierdie plek herontdek. Is dit ook jouself herontdek? Sure. Ek het nog nie so daaraan gedink nie, maar dit kan wees. Ek dink dit kan vir my is daai liedjie baie hartseer liedjie. Ek vra die trant, die musikaliteit daarvan is byna totale antitese van die ander, like Solid Bobs, want hier is jy so van byna melankolies. Of somber self, op 'n baie mooi, deernisvolle, kwesbare wyse. Wel, Mila, ek dink ons is almal bad bitches en soms is ons almal sad bitches. So, dis baie belangrik om daai balans te behou en te gaan, ek wil die planke breek op 'n swaterdag aand in 'n kuierplek en dan Sondag aand net voor die maandag my tref wil ek oorvoetjies insit. Ek wil op die stoep sit met 'n whisky en net al my regrets uitkry so dit is dit ja, groot woord is vir my. Ja, ek wil nie eintlik te veel daaroor. Terwijl je die paard in de keuken en je hart van vreemdelingen wegzalaan. Hierdie plan herontdek. So, deur jouself in die openbare oog te plaas, kan jy ook maklik kritiek ontlok. En jy het onlangs op Instagram jou stories Rate the Hate gedeel, waar jy mense se kommentaar met jou followers deel en dit bevraagteken, 'n punt uit wat ook al daarvoor gee. Kan jy bietjie meer daaroor uitbrei asseblief? Ek het so, hierdie was nou my eerste reg. Ek met Kapdag het mense gegaan, jy mag nie vloek en maar dit was net op Facebook en dit was soos mense wat heel wat ouer was. So ek het nie regtig myself te veel daaraan gesteer nie. Ek het gegaan, "Sjoe, dis bietjie hektiek maar so op Facebook." En toe met hierdie EP, toe is dit bietjie oral. En aanvanklik was ek hartseer en toe word daai hartseer bietjie like kwaad. En toe word ek verskriklik hartseer vir die mense wat tyd uit hulle dag uitvat om dit te skryf, want ek dink tog dit is mense wat hoekom maak jy ouetjie kwaad, jy weet, en dit is gewoonlik maar omdat jy ietsie raak tref wat hulle nie okay meer is. Dis vir my so, iets in iemand anders wat ek aanvanklik gaan, ek hou nie van daai nie. Daar was 'n tyd in my lewe wat ek gegaan het, ek hou nie van loud vrouens nie. En toe gaan dink ek, hoekom op dese aarde hou ek nie van, en toe gaan ek, want dis iets wat binne my is, wat ek baie keer voel ek mag nie wees nie, of is nog nie, jy weet, brave genoeg om te gaan, ja, ek speak loud baie keer. En ek het dit benei en dit het gemaak dat ek dit haat. En meeste van die goeders wat jy nie van hou in ander mense nie, is iets wat jy nie van hou in jouself nie. So toe word ek ongelooflik sad vir al daai mense. En toe, nie soos, kry hulle jammer nie, maar soos, sure. En toe gaan ek nee, ek kan ook nie daar gaan sit nie. En toe begin ek lag daarvoor. En toe sê ek vir my ma, dis soos die lewe. Eers is jy hartseer oor wat jy aangaan, en dan is dit hilarious. En ek dink dit is wat right daar. Dit is daai full circle moment dat ek gaan, okay, al wat ons kan doen met al hierdie gevoelings en al hierdie sorges, ons kan dit lig maak en ons kan lag. En ja, dis wat. Nee, die moves. Ja, ek wil nie saam, ek kan ook nie, okay. Dis so, visible, nou ek gaan nie wys. Okay, gaan vir my wys. Is dit as ek nie saam sing nie? Ek vertrou nie my saamsingery nie. Soos ons, ook as 'n onafhanklike kunstenaar, moet jy en man lief daarop staat maak om jou beelde daar buite te kry. En een metode om dit te doen is via Instagram Reels. Jy het pas gebieg dat jy like 'n loutjie neo-Luddite is, maar gelukkig is meneer daarso om vir jou te wys watter moves om te voel, maar jy voel ook jou eie moves. Yes. Kom ons, klim in. Kom ons gaan, kom sit toe. Ek het 'n monster gemaak met 'n smaak vir wraak. Ek's net 'n pop musiek maak. Ek sal seker my nie, bring dit met die oerkoek energy. Spoke boom, sit dat is nie, beter as 'n branders van binne nie.